Ek is John Smith, taxibestuurder. Oh, en ek is lief vir my werk. Die vryheid, die ongereelde ure. Ek is my eie baas. Maar een ding waarvoor ek liever is, is vir my vrou Mary. O ja, en my vrou Barbara. Ja, ek is met twee vrouens getroud. Maar voordat julle my met klippe gooi, laat ek eers vir julle vertel hoe het dit gebeur. Die eerste keer toe ek vir Mary ontmoet, was het liefde met die eerste oogopslag. Sy is so dierbaar en ek sal vir die rest van my lewe lief wees vir haar. Ons was dolgelukkig, totdat ek vir Barbara ontmoet het. Sy het eendag in my taxi ingeklim en lang story kort, het sy vir my gevra om met haar te trou. Ek kon net nie van nee sê nie. Dis eenvoudig net soos dit is. Ek is met twee vrouens getroud. Wettiglik. Wel, soort van. Alles het net so goed uitgewerk, totdat ek een aand besluit het om 'n held te wees en 'n kopstamp en 'n taxi-ongeluk later. En nou is al my skedules de mekaar met Barbara en Mary. Gaan die twee van mekaar uitvind. Kom vind uit by verjaar se KKNK in die skreeusnaakse klug van alle tye. My vrou se man se vrou. 25 tot 29 Maart by die hoërskoolsaal. Bespreek by Computicket. Groep 011 815 3000 of besoek myvrou.co.za.